Here lig voortdurend sy kinders in en skenk hulle telkens die waarheid wat hulle in 'n betrokke tydvak moet hoor. Vanaf die vloedwaarskuwing in Genesis 6 vers 7 tot by Jesus se eerste koms, Daniël 9 vers 24 tot 27. Vanaf die ondersoekende oordeel voor die wederkoms, Daniël 7 vers 9 en vers 10, Daniël 8 vers 14 tot by die eindgebeure in die aanloop tot daardie koms. Openbaring hoofstuk 12 tot 14. Praat die Here met ons. Hier aan die einde van die wêreldgeskiedenis het hy 'n spesiale boodskap vir die ganse mensdom en vir sy kinders. Een wat pas by die nood waarin ons tans verkeer. Hy beeld die aankoms van daardie boodskap met behulp van drie engele uit. Hulle vlieg in die middel van die lug met dringende eindtyd nuus vir alle aardbewoners. Die drie engele boodskap is Jesus se finale oproep van genade. Hierdie oproep beweeg die gelowige om nie meer vertroue in eie geregtigheid en die eie ek te plaas nie, maar in die geregtigheid van Jesus. Die geregtigheid wat Jesus ons skenk, maak ons regverdig en heilig en sal ons ook by die volleinding van die wêreld verheerlik. Soos dit altyd die geval is, moet ons egter Christus kies. Aan hom moet ons oorgee en aan hom gehoorsaam wees. Vandag se keuses het inderdaad 'n uitwerking op die besluite wat ons in die komende krisis gaan neem. Met ander woorde, vandag moet ons vir die eindkrisis voorberei en gereed wees om besluite te maak wat ons lotsbestemming bepaal. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 8 April.